Goeiemôre. Dit is Dinsdagoggend 25 Junie 2024 en ek groet julle oude gewoonte hier vanaf die walle van die Groot Rivier. En vanoggend wil ek eers 'n oomblik stil staan, want die afgelope maand was sekerlik een van die rofste maande waar dit gekom het aan die heengaan afsterwe van bekende kennisse, makkers wat gebeur het. Soos kolonel Jan Breitenbach, 'n legende van die Bosoorlog, stigter van 3-2 bataljon en dan die verkenningskommandos, wat later verkenningsregimente geword het. En Thys die Bosveldklong, saam met wie ek 'n opvoering gehad het onder in Mosselbaai, waar hy gesing het, ek gepraat het, daarna radio-onderhoud saam met hom gevoer, en dan 'n verskeidenheid van ander oudlede wat weggeval het, maar ook 2 SBB-lede, Nick Staal, daar in Bloemfontein, en Job Lourens van Windhoek. En in beide gevalle wil ek vir Bets en die kinders, sowel as vir Susan en die kinders sê, baie sterkte. Dit het in beide gevalle as 'n groot skok gekom vir ons. Ons dra julle in ons gebede, en ons bid vir julle alle sterkte vir die toekoms en die dae wat voor lê toe. En dan bietjie op 'n ander noot vanoggend, want die lewe bly aangaan. Wys ek graag vir julle hierdie skyfie van 'n plakkerzit aan die binnekant, mooi netjies. En daar is op TikTok 'n vrou wat haarself noem Mama Plotter. En hulle het gegaan en wou 'n huis huur, en hulle kon nie 'n huis kry vir die geld tot hulle beskikking nie. En al opsie wat hulle gesien het was toe om vir hulle 'n hut of 2 te bou waar hulle kan gaan bly, en van daar af word Mama Plotter. Dis egter verblydend om te sien hoe mense onder moeilike omstandighede nog vir hulle lewe kan skep. Dis vir my 'n storie van hoop, want die bietjie geld wat hulle gehad het, hulle gebruik om materiaal te koop, en stuk vir stuk het hulle vir hulle plekkie gebou, en dit so goed en netjies binne-in toegerus as wat dit moontlik is. En aan die ander kant is daar die vermoë om nog iets op TikTok te verdien van haar kant af. En sulke mense gee vir my hoop, want in hierdie moeilike komende finansiële tye wat vir ons voorlê, sal ons buite die kussie moet dink om aan die lewe te bly. En hierdie is vir my 'n goeie voorbeeld van mense wat uiters mismoedig geraak het, maar wat 'n plan kon maak om aan die lewe te bly en voort te gaan. Dit kan baie van ons se voorland wees. En ek dink ons moet dankbaar wees as ons nog die vermoë het om huishuur te kan bekostig, om dit te kan betaal. Veral in die tyd wat vir ons voorlê hier in Suid-Afrika. Dan, op 'n ander noot, het ons gesien dat 'n baie bekende Britse politikus, Nigel Farage, het nou met die sak patatsjoek voor 'n dag gekom, waarin hy in die parlement in Brittanje sê, dat die Weste en NAVO het doelbewus vir Rusland uitgelok. Die stellings wat gemaak word van Rusland het 'n unprovoked attack gedoen op Oekraïne,
is onwaar. En toe hulle in 2014 besluit het om Oekraïne by NAVO in te trek, het Nigel, en die ou video's is beskikbaar, het hy opgestaan in die Britse parlement en gesê, hierdie ding gaan lei tot die derde wêreldoorlog, want daar is dokumentêre bewyse geteken waar die Weste, NAVO en dan die sekretaris van verdediging in Amerika 'n dokument geteken het waarop hulle Rusland waarborg dat hulle nie NAVO na die ooste sal uitbrei om dan sodanig wapentuig op die grense van Rusland te plaas nie. Maar dit is geïgnoreer en die planne is mee voortgegaan en dit het gelei tot die inval in Februarie 2022, net soos wat Nigel Farage voorspel het. En hy blameer uit die aard van die saak vir NAVO, Brittanje, Amerika vir hierdie huidige oorlog in Oekraïne wat die lewens van honderde duisende jong mense geëis het, verliese aan beide kante. Maar vir Rusland is dit uiters belangrik dat daar nie wapentuig op sy grense moet ontplooi word nie, dat daar 'n bufferstrook moes wees en reg van die begin af het hy gesê Oekraïne is 'n rooi lyn, moenie Oekraïne bewapen en moenie van daar af aanvalle doen nie. Ons het gesien hoe dit geïgnoreer is deur die neokoms en die oorlogsigtiges in Amerika, want daar word miljoene, biljoene, miljarde gemaak as gevolg van die feit dat daar 'n oorlog in Oekraïne is. En hoe meer wapentuig vernietig word, hoe meer ammunisie benodig word, hoe meer geld is daar vir die wapenindustrie in Amerika, wat eintlik maar agter die skerms die touwtjies trek van wat aangaan en van wat moet gebeur. Nou, dis baie hartseer dat dit gekom het of dat dit sodanig moes gebeur het, maar dit plaas op die ou einde die skuld vir die huidige situasie vierkantig in die onbekwame leiers van die Weste, in hulle doellose strewe na ons is die beste, ons weet die beste, ons is die vinnigste, die sterkste, en skielik het hulle die oppositie in mekaar se arms ingejaag. China, Rusland, Iran, Noord-Korea, Vietnam, Indië, Cuba. As ons al daardie lande by mekaar sit, spel dit 'n donker prentjie uit vir die swak politieke oorweginge wat aan die kant van die Weste gemaak word. Natuurlik is Nigel Farage nie nou huidelik die mees gewildste persoon in Brittanje nie en word hy natuurlik beskuldig van leuns wat versprei word. Maar ons weet, die leuns wat versprei is oor die oorlog in Oekraïne was gedoen deur die staatsmedia, CNN, MSNBC en al daardie media kanale wat gebruik word deur die CIA om dan hulle narratief van wat hulle wil uitvoer in die wêreld om dit te kan doen. Intussen lyk die sake in die Midde-Ooste geensins beter nie en daar is nou 'n dreigement van die Taliban se kant af, Taliban na Afghanistan, wat nou gesê het dat hulle moontlik vir Hezbollah gaan help. Inteendeel is nie die woord wat hulle gebruik het nie, hulle het gesê hulle gaan vir Hezbollah help. En daar sal natuurlik ondersteuning van die Iran se kant afkom en met die waarskuwing wat Rusland gegee het, wat hulle gesê het, ons gaan die vyande van Amerika bewapen, net soos wat julle ons vyande bewapen om teen ons te gebruik. So daar gaan ook 'n baie groot eskalasie kom. En dan het 'n generaal in die Amerikaanse weermag gesê dat Amerika is nie in staat om vir Israel te beskerm teen 'n gekombineerde Hezbollah
Taliban gevegte in Libanon nie. Maar net 'n eskalasie wat ons voortdurend ondervind op daardie front, en dis natuurlik uiters jammer dat dit so gebeur en dat dit so plaasvind. Maar dit is, lyk my, wat die Weste wil hê. Hulle wil 'n oorlog hê, wat op ons hier in Suid-Afrika die situasie net nog meer gaan bemoeilik, want ons sien dat die regering van nasionale eenheid maar sukkel om uit hulle stoele uit te kom, uit die blokke uit te kom, want daar is 'n struweling aan die gang oor wie moet wat se poste beklee, en wat daarmee saamgaan, soos wat julle hier kan sien, daar's 'n gespook oor sleutelpostes, en al hoe meer waarsku die buitestanders, die partye wat nie in die regering van nasionale eenheid teenwoordig is nie. Dit sluit in COSATU, die kommunistiese party, die MK-party, die EFF in, wat duidelik stel dat wites nie kabinetsposte mag kry nie. Met ander woorde, wites is nie meer welkom in Suid-Afrika nie. En baie mense sê, maar hulle sal tog nie die ekonomie laat ondergaan nie. Hulle sal tog nie dit laat ineenstort nie. Maar ek sê vir jou vandag, hulle sal enigiets toelaat om te gebeur as dit oor mag gaan. Enigiets om mag te behou, en die ekonomie is onder andere minder belangrik in hulle oë as om mag te behou en mag te beklee. So ons moet maar sien wat daar gaan uitspring. Ek weet nie wat daar gaan uitspring nie, maar op die einde van die dag kan dit dalk niks goeds wees nie. Met dit in die agterkop beweeg ons daagliks 'n treukie nader aan ons eie Rubicon, ons eie groot krisis hier in Suid-Afrika, en die wêreld wys dit vir ons, Suid-Afrika wys dit vir ons, dat een of ander tyd ons dalk ook 'n plan sal maak. 'n Plan sal moet maak as gevolg van ekonomiese probleme en ander dinge om aan die lewe te bly, maar primêr om eerstens 'n situasie te oorleef. Nou, as ons nou vanoggend gaan kyk, wil ek julle net verwys, in plaas van dat ek die wenke vanoggend daar gee, sit ek net die SBB wel en weer daarop vir julle. En ek vra elkeen van julle om SBB se hoofkantoor te kontak en in kennis te stel van enige hospitalisasies of afsterwes van SBB-lede, sodat ons die ordentlike ding kan doen en aan hulle die eer gee en die ondersteuning wat hulle mag nodig hê afhangende van hulle situasie. Dan sê ons ook dat SBB-lede moet aansluit by die SBB Facebook groep. Jy kan ongelukkig net by daai Facebook groep aansluit as jy 'n lid is en jy jou lidmaatskapnommer kan lewer. Dit vat 'n dag of 2 om alles te korreleer, maar dit is dan ook die Facebookblad waarlangs ons sekere kom ons sê dan maar ook meer wenke en meer gedetailleerde lyste en terugvoer oor gebeure gee wat ons lede raak. Ons deel dan ook ons wel en ons weer daar op Facebook, en Cornelia van Wyk by telefoonnommer 082-876-1514 is ons persoon in beheer van die wel en weer gedeelte. Ek wil dan sommer ook daar's maar net nog 'n foto en 'n kaartjie, want dit is nie maklik vir mense wie se geliefdes in die hospitaal is nie, wat swaar kry. Dit is nie maklik nie, dis nie lekker nie. En ons wil graag ten minste wys, ons gee om. Ons wil elke lid van ons se belange op die hart dra. En die minste wat ons kan doen, is woorde van bemoediging, woorde van vertroosting. En ons kan bid,
Ons kan bid vir genade, vir krag, vir sterkte en om weer nuwe hoop in mense se lewens in te plaas. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek gesels dan môreoggend weer met julle. Mooi loop, lekker dag.